Hallo vriende, lekker om julle weer te sien. Ek is Amy en dis my beste vriend Tommy. Elke dag na skool maak ons 'n vinnige draai by die Clara om met julle te chat. Tommy, ek het gewonder oor iets. Het jy al ooit gedink oor waar Nababiep sy naam vandaan kry? Weet jy wat? Ek het nog nooit regtig daaroor gedink nie. Ek noem dit maar net die Biep, soos almal. Biepstad al die pad. Wel, daar is eintlik 'n storie agter die naam. Die naam kom van die Nama mense af. Nababeep is eintlik twee woorde. Naba, wat dierbult beteken, en beep, wat klein fonteintjie beteken. Dierbult? Soos die boggel op 'n kameel se rug. Ja, presies. So die naam beteken eintlik plek van die dierbult by die klein fontein. Cool, nee? Dis nogal cool, ja. Ek het nooit geweet nie. So elke keer as ons Nababeep sê, praat ons eintlik 'n bietjie Nama. Jep. En dis nie al nie. Die dorp se geskiedenis is so ryk soos die koper wat hulle hier gemyn het. En hierdie ou dame, Clara, sy het haar eie storie. Regtig? Soos wat nogals? Dit is 'n storie vir 'n ander dag, maar ek kan jou vertel, dit is 'n goeie een van stoom en spore en skatte wat na die see toe gaan. Nou maak jy my nuuskierig. Jy moet my vertel. Patience, my ou vriend. Dit word laat, so kom ons gaan liewers huis toe. Miskien vertel ek jou môre die storie van Clara. Nou maar goed, dan sien ons julle môre weer. Bye. Bye vriende. Totsiens. Sien môre weer.